Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Nou vanoggend bel my jongste seun my en met 'n stem wat daardie spesiale mengsel van trots en verligting en ongeloof dra, sê hy vir my: "Pappa, ek het my finale uitslag gekry. Ek is klaar. Ek het my ingenieursgraad in 4 jaar voltooi." En ek staan daar en ek glimlag, nie oor wat ek gedoen het nie, want ek het absoluut niks bygedra tot hierdie sukses nie, maar oor wat hy en hoe hy dit gedoen het in hierdie tyd. Want toe hy begin swat het, het hy vir ons almal gesê, hy gaan hierdie graad klaarmaak in 4 jaar. Hy wil nie vakke sleep nie, hy wil dit doen en dit was sy doelwit gewees. En wat dit nog meer merkwaardig maak, is dat hy ook intussen voltyds gewerk het, terwyl hy studeer het. En hy het dit reg gekry om hierdie twee goeders met mekaar te balanseer. 'n Moeilike kombinasie, nou, wat baie studente kan breek. Maar hy het net eenvoudig die durf van die dag gelê om aan te hou. En terwyl ek vanoggend met hom praat, tref dit my skielik. Natuurlik hoe vinnig 4 jaar verbygaan en ook hoe moeilik hierdie 4 jaar kan wees. Ek onthou al die gesprekke en die moeilike tye wat hy moet deurgaan. En dis nie die groot dae in die lewe wat ons altyd definieer nie, maar dis juist daardie donker dae. Daai dae wanneer jy kla, wanneer jy moeg is, wanneer jy geen lus het nie, maar jy doen dit nog steeds. Dis daardie dae wat jou lewe definieer. En dit laat my dink, 'n graad is baie keer gaan minder oor die kennis wat jy opdoen, maar baie meer oor dat jy wys en die vermoë dat jy aan die dag lê om te kan deur dit alles kom. Jou kapasiteit om iets klaar te maak, jou karakter te wys en sodoende iets van jouself te leer, selfs wanneer jy nie lus is nie. Want jou doelwitte trek jou, maar jou emosies kan jou net so maklik terughou en een van die twee wen elke liewe dag. En vandag in my eie lewe is dit vir my een van daardie dae wat ek nie lekker voel nie. Ek het nie lekker geslaap nie. Ek voel ek is af en ek het nie geen energie nie en ek is nie lus nie. En elke oggend wanneer ek opstaan, dan dink ek oor wat ek vir julle wil sê in hierdie video's. Want ek het 'n missie om elke liewe dag 'n video te maak. En ek weet, die oomblik wanneer ek een dag gaan uitmis, word die volgende keer makliker. En dis hoe menslike gedrag werk. Dis hoe ons breine werk. Dis hoe ons onderbewussyn patrone bou. Want môre kan ek uitstel en oormôre en die week daarna en voor ek my oë uitvee, dan het ek opgehou om my doelwit na te jaag. En dieselfde geld vir studies ook, né? Dieselfde ook met oefening en dieselfde met geloof, dieselfde met jou verhoudings en dieselfde met jou roeping. Maar hier is die interessante ding. Soms is die video's wat ek maak op my swakste dae, wanneer ek die slegste voel en wanneer ek nie lus is nie, juist daardie video's wat die meeste likes, die meeste comments en die meeste gesprekke by mense uitlok. Ek hou daarvan om dit eerder te bou wanneer ek sterk voel, nou, wanneer my vibrasies hoog is en wanneer ek skerp is. Maar God in die lewe wys my oor en oor dat mense koppel nie net met jou lig nie, hulle koppel eerder met jou eerlikheid, met jou broosheid, met jou menslikheid. En dis die misterie van mens wees. En as jy my ken, sal jy verstaan dat ek nie hierdie video's maak omdat ek alles alreeds in my lewe uitgesorteer het nie. Inteendeel. Ironies genoeg is ek op hierdie stadium in die moeilikste seisoene van my lewe. Al sien niemand dit elke liewe dag nie. Maar ek maak hierdie video's nie uit motivering of nie net uit motivering of uit passie uit nie, maar uit 'n diepe grip van balans. Die en van die lewe. Nie of ek is gemotiveerd aan die een kant en doen dit nie, of ek voel positief en daarom kan ek dit doen nie. Nee, ek doen dit waar en wanneer ek is. Wanneer dit goed gaan met my, wanneer ek lekker voel en ook wanneer dit met my sleg gaan. Want groei gebeur nie net in die kollig nie. Dit gebeur in daardie donker skaduwees, né? In daardie stille gevegte van die hart wat niemand sien nie. Maar dit is waar jy jou karakter voel en waar jy begin trots kry in wie jy is. Nou wat ek hier doen met hierdie video's is, ek het 'n plan, ja. Ek het 'n model wat ek navolg. Ek bou hierdie reekse met 'n bedoeling. Maar soms is dit juist in die dae wanneer ek geen lus, geen plan, geen vuur het nie, dat die grootste impak gebeur in myself en ook in ander mense. En dit laat my besef, jou sukses is nie altyd die groot oomblikke nie. Dit gaan nie net oor die graduations nie, of jou oorwinnings nie. Dit lê eintlik dikwels in daardie klein, onbelangrike lykende stappies en dae en oomblikke in jou lewe. Die dae wat jy op jou slapste opstaan en nie lekker voel nie. Die oggende wat jy voel jy moet jouself in jou skoenveters optel om net te kan funksioneer, maar jy doen dit nietemin. So ek wil jou vandag nooi, maak nie saak hoe jy voel nie, of jy moeg is, of jy onseker is, of jy dalk nie lus is vir die lewe nie. Moenie die waarde van vandag en hierdie oomblik onderskat nie. Want dalk en net dalk is jou grootste deurbraak nie in die lig nie, maar in hierdie skaduwee dag wat jy vandag beleef. Nie in jou beste dag nie, maar in die moeilikste ene. Nie in die wanneer jou energie hoog is nie, maar juis in daardie deursettingsvermoë wat jy in die dag lê om aan te hou. So ek nooi jou uit en sê vir jou, maak nie saak waar jy is vandag nie. Hou aan. Vat die klein treetjies, vat dit stappie vir stappie, want dit is daar in daardie stil en donker plekke waar jou ware sukses uiteindelik ook gebou word. So ek sê vir jou baie dankie dat jy saam met my gestap het en tot ons weer saamloop, mooi loop.